As jy wil weet hoe maak 'n mens die lekkerste sjokoladesous ooit, dan is jy nou op die regte plek. Ek gebruik 'n half koppie Buttero van Clover, gooi dit in 'n potjie, daarmee saam 'n half koppie bruinsuiker, asook 1 eetlepel goue stroop. Oor matige hitte roer ek dit saam totdat die suiker en die Buttero opgelos en gesmelt het. Ek kry dan weer 'n half koppie, voeg hoë vet melk daarin en in 'n mikrogolfvriendelike beker voeg ek daai melk. Terwyl die melk vir so 'n minuut lank in die mikrogolfoond verhit, roer ek hierso verder. Ek vat dan die melk wat dan lekker warm is. Ek gebruik hierdie Cadbury hot chocolate, 1 opgehoopte teelepel daarvan en ek roer dit vinnig by. Ons wil nou kyk dat al die klontjies opgelos is. Nou moet dit mooi deurgeroer word. Hou hom een kant. Voeg nou 'n knippie sout by, want die sout gaan daai groot verskil maak om die soetheid so bietjie te breek. Roer voort. Sodra jou kooksel so begin lyk, dan weet jy jy's nou baie naby aan die punt waar jy die volgende stap moet doen. So wanneer dit nou so lyk, dan neem jy jou warm sjokolademelk en voeg dit by. Nou roer jy hom mooi deur en soos jy sien, dis hierso waar die magic gebeur, want kyk hoe mooi verander daai kleur nou. Amper dadelik verander dit van daai karamelkleur na daai sjokoladekleur, daai lieflike, ryk sjokoladekleur. Graag wil ek van die geleentheid gebruik maak om jou te vra om het te oorweeg om een van my Facebookblad subscribers of followers te word. Jou ondersteuning laat my toe om nog meer en beter content te kan skep en dit gee my ook 'n geleentheid om my liefde en passie vir dit wat ek doen te kan deel met soveel meer mense. Ek haal nou die pot hierso van die plaat af en so gepraat van skep, ek vat 'n eetlepel en skep 3 opgehoopte eetlepels choc chips daarby. Ek gebruik nie graag meer as 3 eetlepels choc chips nie, want hoe meer choc chips jy byvoeg, hoe dikker gaan jou sous wees. En ek wil juis hê die sous moet nog so 'n bietjie van 'n loperigheid hê. Nou gaan ek 1 eetlepel vanilla essence byvoeg. Vergeet die teelepel, ons maak dit 'n eetlepel. Roer dit mooi deur sodat al daai choc chips kan wegsmelt. So ons plaas die pot weer op die plaat en ons roer voort oor matige hitte, net vir daai choc chips om weg te smelt, want jy wil hê daai sous moet glad wees, hy moet blink, hy moet luks wees. So hier moet mens maar 'n bietjie geduld aan die dag lê, want jy gaan nou maar 'n rukkie moet roer om al daai choc chips te laat wegsmelt. Maar wees geduldig, want die beloning is groot. So jy roer vir 'n paar minute net so mooi deur. Kyk hoe mooi blink daai sous. Oef, dit lyk inviting. Het 'n mooi glansie, ja, en het 'n mooi kleur. Hy lyk nou op die oomblik of hy so loperig is, maar jy roer hom net so voort oor lae hitte. Roer hom net so deurgaans dat hy glad nie aanbrand nie. So hier het ek nou seker vir so iets soos 3 minute geroer daaraan. Ek haal hom van die plaat af. Ek kry vir my lekker vanilla roomys. Die sous het nou vir 'n rukkie gestaan en begin afkoel. So hy het nou bietjie begin verdik. Soos jy kan sien, hy loop nie meer so vinnig van die lepel af nie. En as dit so lyk, dan is dit nou presies wat jy wil hê. Jy wil nou nie hê die sous moet heeltemal afkoel of koud word nie, want dan gaan hy eintlik te dik wees vir die roomys. Jy wil moet nog steeds so lekker kan loop en beweeg soos hy wil beweeg. Julle kyk net hierso. Kyk hoe lekker. Kyk net hierso. Kyk hoe lekker taaierig is hierdie. Amper so sjokolade toffierige sousie hierso. Hy word nog lekker taai, lyk dit my, as hy met die roomys in aanraking kom. Julle kyk net daar. Sien julle wat ek sien? Ek het nie gedink hy gaan so taaierig word nie. Lekkerder as enige restaurant daar buite is 'n sjokoladesous. Probeer hom. Jy sal nie spyt wees nie. Hierdie resep het ek so gemaak vandag dat ek dit vir myself kon maak, so ek het min gemaak. Maar jy is so welkom om hierdie resep te verdubbel, te vertrippel, te vervierdubbel, te vertiendubbel, net soveel jy wil, afhangende van hoeveel mense sjokoladesous nodig het. Bederf jouself. Oeh, daar val hy sommer. Yum. Uit die diepte van my hart sê ek dankie dat jy hierdie video gekyk het. As jy hou van wat jy sien, like asseblief die video, lewer 'n bietjie kommentaar, share hierdie video se link met jou mense, word een van my blad se subscribers of followers. Jou ondersteuning maak 'n verskil.